Oudkruis. Oudkruis is een geestelijke familie, die lichaam van Yeshua. Voor ons Abba Vader nader dier die bloed van die lam. Om samen met Abba in intimiteit te wandel, sy woord te mediteren en te bepeins, om nauwgezet samen met hom te wandel. Om sodoende die droom te leven wat hij nog altijd voor jou heeft. Met zijn ruach, wat ons die kracht en die gaves gee. Om achter die een verloren skopie te gaan, totdat hij gekry is. Om een volgeling van Yeshua te maken. Wil te doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, vir hulle en hulle generaties. Welkom bij Houtkruis. Shabbat Shalom, Parasha 35, Nassau, om te neem of om te lig. Ons gedeelte in hierdie week wat ons saam bestudeer is in die Torah, nummer 4 vers 21 tot nummer 7 vers 89. In die Haftara, die tweede gedeelte in die Oud Testament, is Rigters 13 vers 2 tot Rigters 13 vers 25. Dan in die Bridesha, die Nieuwe Testament, Handelingen 21 vers 17 tot 32, Johannes 7 vers 53 tot Johannes 8 vers 11 en Lukas 1 vers 11 tot 20. Daar is een gedeelte in die weekse parasha of gedeelte wat genoemd wordt die beproeving van jaloezie. En dit handel oor wat om te doen in die geval van een soeta. Nou, wat is een soeta? Dit is een vrou wat van overspel beskuldig word. So, een baie belangrike deel van die Torah gedeelte Nassau het betrekking op die soeta, of een ontrouwe vrou, en dit behels iets vreemds en inderdaad ook een beproeving. Je ziet om skuld of onskuld vast te stel, is nie altyd so makkelijk nie. Vooral als het kom by egbreek. En vooral als die straf een soort van onaangename of een regheid martelende ervaring is. Nou, volgens Abba Vaderse woord skop die soeta instructie in wanneer een man vermoed sy vrou is ontrouw en haar waarsku om haar niet met een ander man af te sonder nie. En Abba Vader wil nie hê sy kinders moet oordeel of enige iemand moet veroordeel word nie. En daarom beveel Abba Vader ons om een ander weg te volg as die van oordeel. Hy roep ons om op een baie meer effectiever route as die wereldse gewone benadering om die tong te swaai of om te oordeel. As daar een gees van jaloezie oor een man kom, sê Abba Vader, moet het privaat hanteer word. En met so min as moontlik mense bespreek word. Maar wat is hierdie gees van jaloezie? Want in Numeri 15 vers 14 staan, en daar kom een gees van jaloersheid oor hom. Nou in Hebreeus word die gees van jaloezie genoem Ruach Kuna. Ruach wat beteken asem. Kuna word gewoonlik as afguns vertaal, maar is meer as net afguns. Dit sluit ook jaloezie in. Ja, afguns is die saad, jaloezie is die wortel en beskuldiging is die vrug. Nou, Abba Vader sê, as een man hierdie gees van jaloezie het, moet hy nie beskuldigings maak nie. Hy moet na die kohen, die priester toe gaan en sy vrou formeel en persoonlik van overspel beskuldig voor die priester. Sy vermoede moet nie in die openbaar bekend gemaakt word. Dit is een saak tussen die man en die vrou en die priester. En Abba Vader en die rest van die wereld is nie veronderstel om te weet nie. So, hoe word die saak dan opgelos? Die man het sy vrou naar die priester toe gebring en sy moet een mengsel drink wat beskryf word vir ons, wat Abba Vader vir ons gee, want daar staan in Numeri 5 vers 15 tot 18. Dan moet die man sy vrou naar die priester bring en hy moet haar offer vir haar saambring.
een tiende van een evagaar smeel, hy moet daar geen olie op giet en geen wierook daar bijvoeg nie, omdat dit een spijsoffer van jaloersheid is. Een gedenkoffer wat die ongerechtigheid in gedachtenis bring. En die priester moet haar laat naderkom en haar voor die aangezicht van Yahweh stel. En die priester moet heilige water in een erdepoort neem en van die stof wat op die vloer van die tabernakel is, moet die priester neem en dit in die water gooi. Daarna moet die priester die vrouw voor die aangezicht van Yahweh stel en die haren van die vrouw losmaak. En hy moet die gedenkoffer op haar handen sit. Een spijsoffer van jaloersheid is dit. En in die hand van die priester moet daar wees die water van bitter smart wat die vloek bring. Weet wel, hierdie man wat sy vrou van overspel beskuldig, moet nie met leë hande voor die priester verskyn nie. Hy moet die offer ook saambring. So as hierdie vrouw skuldig was, zou sy die man met wie sy gesondig het, een vreselijke dood lei. Maar as sy onskuldig was, zou sy nie nagevolg hê nie. Maar sy sal geseën word met kinders, as sy kinderloos was, en met gezonde kinders, as vorige kinders ziek was. Kan jy sien, wat sy effect het dit, hierdie egbreek selfs op kinders, op die kinders, op die nageslag? Die sota instructies is, of instructie van Abba Vader is met andere woorden nie een verhoor nie, maar een beproeving. Die ritueel is nie bedoel om die vrou se straf as skuldig is, is nie haar straf as sy skuldig is nie. Dis om haar vry te stel as sy onskuldig is, en om liefde en trou in haar huwelik te bewerkstellig. En die hele punt van die sota instructie is om een man te oortuig, wat alle rede in hom het om achterdochtig en jaloers te wees, om sy vrou weer te vertrou. Die manse jaloesie zou dus opgelos word en dit het hom en sy vrou dan weer in staat gestel om hulle huwelik in vertrouwen en liefde te hervat. So versoening zou plaasgevind het, want sien die vrede tussen een man en een vrou is vir Abba Vader van kardinale belang. Soveel, so belangrijk dat hij zelfs een instructie gegeven om enige achterdog en jaloezie, een geest van jaloezie wat door hom kom, te verwijderen. Je ziet, overspel en jaloezie is ook een van die oorzaken waar die kinders van Israël onrein gemaakt het. Waar dus verwijdering tussen Abba Vader en die kinders van Israël veroorzaakt het, want Abba Vader woon nie tussen dit wat onrein is nie. Je ziet, om rede overspel gewoonlijk in die geheim plaasvind, het Abba Vader aan Moses die onderrig en instructie gegee hoe om die skuld of onskuld van een getrouwde vrou te bewys. Die bewys van skuld of onskuld is nie aan een mens oorgelaat nie, maar Abba Vader wat oordeel. Selfs het op bonatuurlike wijze die skuldige uitgewys, maar so Abba Vader het self op bonatuurlike wijze die skuldige uitgewys. So Abba Vader weet die emotionele skade weens huweliks ontrou. Hy weet het is verwoestend en dikwels die oorzaak van een wortel van bitterheid wat vinnig kan versprei. As ons het vandag besef wat sy effect het ons huwelike nie op mekaar en op ons kinders nie. Let wel, dit is nie net die daad wat onreinheid veroorzaak het nie. Maar selfs seksuele onrein gedagtes is sonde. Want Yeshua sê in Matteus 5 vers 28, maar ek sê vir julle dat elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar egbreuk gepleeg het. So, volgens kenners was daar nie een enkele verhaal in die Ou Testament waar hierdie instruksie van die sota plaasgevind het nie. Dit vind ons nie. So waarom sou Abba Vader dan hierdie instructie oor die verhoor van een sota gee? Miskien het dit alles toch betrekking tot my en jou, die bruid van Yeshua.
Dink daaroor, is Abba Vader niet die man waarvoor ja gesê is in Exodus 19 en wat hij later voor een skybrief gee weens hulle ontrouheid nie? Dink daaroor, is Yeshua niet die hoë priester voor wie die ware sota gebring sal word nie? En het Yeshua niet op die houtkruis die water van bitter smart van een ontrouwe bruid namens ons gedrink nie? Die woord gee vir ons geen reg om te kritiseer en te oordeel. Inteendeel, wanneer ons oordeel en kritiseer, bring ons Abba Vaderse oordeel oor onszelf. Yeshua sê in Markus 4 vers 24, pas op wat jylle hoor. Meet die maat waarmee jylle meet, of met die maat waarmee jylle meet sal vir jylle gemeet word, en daar sal bygevoeg word vir jylle wat hoor. Jy sien, met kritiek probeer ons ander persoon kleiner maak. En Abba Vader leer my, 'n kritiese gees en die oordeel van ander word ook dikwels gebore uit gevoelens van verwerping, bitterheid en word deur die bose, die vyand, versoek. En Romeine 2 vers 1 sê, daarom is jy o mens wat oordeel, wie jy ook mag wees, sonder verontskuldiging, want waarin jy 'n ander oordeel, veroordeel jy jouself, want jy wat oordeel, doen dieselfde dinge. Dan in die Briddesha, hierdie gedeelte, die Nieuwe Testament gedeelte vir hierdie week se parasha, vir die week lees ons in Johannes 8 vers 2 tot 11, en vroeg in die môre het Yeshua weer in die tempel gegaan en al die mense het na hom gekom en hy het gaan sit en hulle geleer. Ek wil dit herhaal, dis by die tempel, nê? Yeshua het by die tempel gaan sit en hulle geleer. En die skrifgeleerders en die fariseers het 'n vrou wat 'n egbreek betrap was na hom gebring. En toe hulle haar tussen hulle in laat staan het, sê hulle vir Yeshua, meester, hierdie vrou is op 'n daad van egbreek betrap. En Moses het ons in die wet bevel gegee om sulke vroue te stenig. Maar u, wat sê u? En dit het hulle gesê om hom te versoek, sodat hulle iets kon hê om hom te beskuldig. Maar Yeshua het neergebuk met die vinger op die grond geskrywe. Maar toe hulle aanhou om hom te vra, het hy hom opgerig en vir hulle gesê, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste klip op haar gooi. En weer het hy neergebuk en op die grond geskrywe. En toe hulle dit hoor, het hulle deur hul gewete bestraf, een vir een, weggegaan. Van die oudste af tot die laaste toe, en Yeshua het alleen agtergebly en die vrou wat daar tussen hulle gestaan het. En toe Yeshua hom oprig en niemand sien behalwe die vrou nie, sê hy vir haar, vrou, waar is hierdie beskuldigers van jou? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie. En Yeshua sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie, gaan heen en sondig nie. Ek herhaal, sy sê, niemand nie, Here. En Yeshua sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie, gaan heen en sondig nie meer nie. So kan jy dink wat het hierdie dag in hierdie vrou se gedagtes gebeur. Sy is op pad om gestenig te word en hier op pad na haar doodsvonnis toe gebeur daar iets. Maar hulle bring haar, hierdie fariseers en skrifgeleerdes bring haar na die tempel toe, na Yeshua toe. En sy het 'n ontmoeting met die Seun van God. Sy besef nie wat gebeur nie, want onthou Yeshua was 'n Jood, 'n rabbi. En toe hulle vir hom vra in Johannes 8 vers 4 tot 5, meester, hierdie vrou is op 'n daad van egbreek betrap. En Moses het ons in die wet bevel gegee om sulke vroue te stenig, maar u, wat sê u? Ek dink hierdie vrou het gedink, dis haar einde. Dis tickets. Sy gaan gestenig word, want sy het egbreek gepleeg. Kan jy dink hoe skaam moes sy gekry het op hierdie oomblik? Want hulle bring haar na die tempel toe waar Yeshua besig is om ander te leer. Nou, Abba Vader leer ons in hierdie ontmoeting wat gebeur tussen hierdie vrou wat egbreek pleeg en Yeshua, 'n paar dinge.
Die eerste ding wat Abba Vader mij leer is, Yeshua veroordeel nie. Yeshua sê vir in Johannes 8 vers 11, ek veroordeel jou ook nie. Nou, hoekom dink ons so baie? Hoekom dink ons so baie dat Abba Vader ons veroordeel? Jy sien, sondaars doen sonde, maar hoekom veroordeel Abba Vader ons dan nie? Abba Vader veroordeel ons nie, want het is nie vir hom een skok nie. Het is vir ons een groot skok as iemand sonde doen, soos hierdie vrou wat op een daad van egbreek betrap is. So ons beskinner, ons praat kwaad, ons oordeel hierdie persoon, maar dis nie vir Abba Vader een skok nie, want hy weet, sondaars doen sonde. Abba Vader is nie geskok as sy kinders van hom, as hulle sondig nie, en waarom, daarom veroordeel hy nie. En Johannes 3 vers 17 sê, want God het sy seun in die wereld gestuur, nie om die wereld te veroordeel nie, maar die wereld deur hom, so dat die wereld deur hom gered kan word. Met ander woorde, Abba Vader het nie sy seun gestuur om ons te veroordeel nie. En Paulus sê in Romeine 8 vers 1, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus, Yeshua, Jesus is nie, vir die wat nie van die vlees, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. So, Yeshua sê vir die vrou wat egbreek gepleeg het, vrou, waar is hierdie beskuldigers? Waar is hierdie beskuldigers van jou, wat jou hier na die tempel toegebring het? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie, Here. En Yeshua sê, ek veroordeel jou ook nie. Dan sê hy verder, gaan heen en sondig nie meer nie. So Abba Vader wil dit vandag vir my en jou ook sê, ek veroordeel jou nie, my kind, ek veroordeel jou nie. Yeshua veroordeel nie die vrou nie, en die tweede ding wat Abba Vader ons leer met hierdie ontmoeting met Yeshua, by die vrou wat egbreek pleeg is, Yeshua sluit ook nie kompromie in nie. Yeshua sê vir die vrou, ek veroordeel nie, oordeel jou nie, en dan die volgende wat Yeshua sê is, gaan heen en sondig nie meer nie. Met ander woorde, Yeshua veroordeel nie, maar hy sluit ook nie kompromie in nie. Het ons nie die neiging vandag om op die een of ander manier kompromie te sluit nie? Ons wil nie veroordeel nie, maar dan wat ons doen is, ons kompromieer, ons sluit kompromieer, en noem dit dan relevant in vandagse tyd. Yeshua was die mees relevante mens wat ooit geleef het, en hoor wat sê, Matteus 11 vers 19, die seun van die mens het gekom, hy eet en drink, en hulle sê, daar is een mens wat een vraat en een wijnsuiper is, een vriend van tollenaars en sondaars, maar die wijsheid is geregverdig deur sy kinders. Met ander woorde, Yeshua is genoem een vriend van sondaars. En dan sê Hebreërs 7 vers 26, want so een hoëpriester was vir ons gepas, een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van die sondaars is en wat hoër as die hemel geword het. Yeshua is afgeskeie van die sondaars. Met ander woorde, Yeshua is ook 'n vriend van sondaars. Met ander woorde, hy veroordeel nie en dan is hy afgeskeie van die sondaars want hy sluit nie kompromie nie. As ek en jy kompromie het of kompromie sluit, het ons geen platform waarop ons kan staan as ons getuig nie. En daarom wil die vijand alles doen om ons te mislei, om kompromie met die wereld te sluit. Sondaars het gelaaf om uit te hang saam met Yeshua, want hy het nie veroordeel nie, maar hy was ook nie nooit ooit besig om kompromie te sluit nie. Hy het gestaan op Vader se woord. Hy het nooit gesê die woord is weggevat nie. Die vrou, hierdie vrou was 'n egbreker, maar dit het nie Abba Vader se liefde vir sy dogter weggevat nie. In Matteus 2 vers 4 staan, sê Abba Vader, want ek haat egskeiding, en dat 'n mens sy kleed met geweldpleging bedek. Neem julle dan in ag ter wille van julle gees, en wees nie ontrou nie.
Hier staan glad nie dat Abba Vader mense haat wat geskei het nie. Kan ek het herhaal? Hier staan nie. Abba Vader haat mense wat geskei het nie. Vandag is helfte van ons generatie geskei. Maar Abba Vader sê nie, hy haat mense wat geskei is nie, maar hy haat egskeiding, want egskeiding maak sy kinders seer. Dit bedek my en jou kleed met geweldpleging. Egskeiding is een geweldige situasie en kinders van Abba Vader kry seer, want dit het effek op jou, jou kinders, jou familie en jou vriende. Met ander woorde, die rede hoekom Abba Vader egskeiding haat, is omdat hy mense lief het. Dit sou dieselfde gewees het as hier gestaan het, Abba Vader haat karongelukke. Dit is nie, Abba Vader haat mense wat al karongelukke gehad het nie. Nee, hy haat karongelukke, want dit maak sy kinders, die mense, seer. Met ander woorde, Abba Vader is nie teen my en jou nie, hy is vir ons, en wanneer jy een fout maak, of jy nou trip en val, en of jy in hierdie fout inloop, soos wat hierdie vrou, wat egbreek gedoen het, gewilliglik gedoen het, Abba Vader is nog steeds lief vir sy kinders, maar hy gaan nie kompromie sluit nie. Sonde vernietig en maak sy kinders seer, en hy sal nie terugtrek daarop en sê, dis ok, ga maar voort nie. Nooit! Want het maak sy kinders seer. Nee, Abba Vader, bly gister, vandag en morgen dieselfde. Is dit nie so dat ons grootste kommer in hierdie lewe is, dat ons kinders ons nie sal glo dat sonde aklag en jou verskriklik seer maak nie. Ons het allemaal al sonde gedoen wat ons nie wil hê ons kinders eendag moet oorkom of doen nie. En wat ons seer gemaak het, ons wil nie hê ons kinders moet al dieselfde pyn mee deel nie. Ons wil nie hê ons kinders moet nuuskierig raak oor sonde nie. Ons wil eerder hê hulle moet ons glo dat dit is verwoestend. En so wil Abba nie hê ons moet hom nie glo nie. En hoe meer ons sy woord leer, hoe meer besef ons hoe hy ons waarsku teen soveel goed, omdat hy good Vader is. Nie omdat hy nie wil hê ons moet iets nie doen nie, nee, omdat hy ons Vader is, en hy gee om vir ons, en hy is lief vir jou. Hierdie vrou wat egbreek gepleeg het, was op pad om gestenig te word vir iets wat sy gewilliglik verkeerd gedoen het. En die volgende oomblik daar gaan verlosser op, haar Messias, die hoëpriester, en sy kry 'n geleentheid om in Yeshua se oë te kyk. Sy kry 'n geleentheid om die vuur wat binne hom brand te sien. Sy kry 'n geleentheid om in liefde self vas te kyk. En hy veroordeel haar nie. Hy red haar en sê vir haar, gaan heen en sondig nie meer nie. Kan ek herhaal? Hy sê, gaan heen en sondig. Wat is sonde? Wetteloosheid. Wanneer ek op 'n vader se instruksies nie shema, jy listen nou by nie. So tabernakelskind van Abba, ek weet nie wat hier jy vandag gaan nie. Dalk het daar iets verskriklik gebeur, jy het dalk getrip en geval en jy het geweldig seer. En soveel mense wil jou dalk vandag gooi met klippe en jou oordeel, maar Abba Vader wil ook vandag en die oë in jou oë kyk en sê, my kind, ek veroordeel nie, jy is my kind en ek is lief vir jou. Gaan heen en sondig nie meer nie. Dan is dit nie net amazing hoe Johannes hierdie story skryf oor die vrou wat egbreek pleeg, en ek dink persoonlik, hy het daar ook nie veroordeel nie. Hoekom? Want hy noem nie haar naam nie. En is ons nie maar allemaal net so skuldig nie? Yeshua sê vir die fariseers, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste klip op haar gooi. Ons het allemaal sonde en kan jy gou vir 'n oomblik dink jy is by die kerk of ja, by die kerk en hier kom klomp mense na jou toe gestap met jou dogter wat hulle nader sleep en haar voor jou kom neergooi. Kan jy dink hoe moes Yeshua voel oor die manier hoe hulle Abba Vader se dogter behandel en veroordeel?
Het die fariseers die waarheid gepraat toe hulle vir Yeshua sê in Johannes 8 vers 12 en Moses het ons in die wet bevel gegee om sulke vrouwen te stenig? Is dit wat rarig in Abba Vaderse woord staan wat hulle koteer? Abba Vaderse woord sê in Leviticus 20 vers 10 en as iemand overspel doen met een man sy vrou, overspel doen met sy naaste sy vrou, moet hy en sy wat overspel doen sekerlik gedood word. So nee, daar staan nie dat die vrou doodgemaak moet word. Daar staan waar geskrywe dat die vrou en die man doodgemaak moet word. So hulle kom al reeds met net een stukkie van die waarheid. En die vraag is, hoekom bring hulle net die vrou wat overspel gepleeg het na Yeshua toe? Hoekom koteer hulle die skrif verkeerlik net uit een manse oogpunt uit? Waar is die man met wie sy overspel gepleeg het? Want hulle sê in Johannes 8 vers 4 vir Yeshua, en toe hulle haar tussen hulle in laat staan, sê hulle vir Yeshua, meester, hierdie vrou is op 'n daad van egbreek betrap. In hierdie geval moes hulle mos die man ook mos betrap het. En dan gaan Johannes verder en hy sê in Johannes 8 vers 6, en dit het hulle gesê om Yeshua te versoek, sodat hulle iets kon hê om hom te beskuldig, maar Yeshua het neergebuk en met sy vinger op die grond geskryf. Hulle was daarop uit om Yeshua te beskuldig en het glad nie verwag. Yeshua gaan reageer nie. En dink daaroor, hoe het Yeshua reageer? Ons het gesien en Abba Vader leer ons by hierdie egbreekvrou in haar ontmoeting, leer Abba Vader ons 'n paar goed. Die eerste ding wat Abba Vader ons leer is, Yeshua veroordeel nie. Die tweede ding wat ons leer is, Yeshua sluit nie kompromie nie. En die volgende ding wat Yeshua vir die vrou sê is, gaan heen en sondig nie meer nie. En dit bring ons by die derde ding wat ons leer met hierdie ontmoeting wat Yeshua het by die vrou wat egbreek pleeg is, en dit is, Yeshua, die Seun van God, is barmhartig. Matteus sê, Matteus 9 vers 36, en toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, soos skape wat geen herder het nie. Yeshua het hulle innig jammer gekry. Kan ek en jy hierdie prentjie sien van hierdie vrou wat voor Yeshua gebring word, Abba Vader se dogter wat hem voor hom neergooi, wat so pas gevang is in egbreek op die daad? Ek kan sommer hoor hoe hulle haar skel en sleg sê, en Yeshua buig voor haar, en die enigste emosie wat Yeshua ervaar is barmhartigheid. Hy het net hierdie oë vol liefde. Alhoewel die fariseers probeer het om Yeshua uit te vang, buig hy neer met barmhartigheid en deernis. Hy was innig jammer vir haar. Die King James sê in Johannes 8 vers 4, they said to him, teacher, this woman was caught in adultery in the very act. Sy was gevang, besig om iets te doen wat sy nie moet doen nie. Net so tabernakelskind van Abba, dalk sit jy vandag en dink, gelukkig is ek nog nie gevang nie. Met ander woorde, jy is besig om iets te doen en jy weet, jy moet het nie doen nie. Maar die punt is, maak nie saak of jy uitgevang word of nie, jy is besig om iets te doen wat jy nie moet doen nie. Sal jy ophou vandag om dit te doen en terugdraai na Papa God toe? Hierdie vrou was vasgevang in egbreek, maar persoonlik dink haar lewe was nooit ooit weer dieselfde nie, want sy het in die lig van die wêreld Yeshua vasgeloop. Sy het liefde homself gesien en het in sy oë gekyk wat brand soos vuur vir haar. Daar was hierdie medelee in hom vir haar en daar is hierdie medelee in hom ook vandag vir jou. Yeshua is barmhartig en het reeds die prys betaal. En ek en jy kan vandag dit wat besig is om myn jou stilletjies dood te maak, vir hom gee. Hy is 'n barmhartige God.
David sê in Psalm 145 vers 8 tot 9, genadig en barmhartig is die Here, langmoedig en groot van goedertierenheid. Die Here is vir almal goed en sy barmhartigheid is oor al sy werke. Dan hoor wat sê Paulus in 2 Korintiërs 1 vers 3, geseend is God en Vader van onze Here Jesus Christus, die Vader van ontferming en die God van vertroosting. Jy sien, Abba Vader is die Vader van barmhartigheid en die God van alle vertroosting. En dan sê Yeshua in Matteus 5 vers 7, salig is die barmhartiges, want dan hulle sal barmhartigheid bewys word. Ook sê Yeshua in Lukas 6 vers 36, wees dan barmhartig, soos julle Vader ook barmhartig is. Ek en jy barmhartigheid van Abba Vader ontvang, kom ons veroordeel ook dan nie. Kom ons sluit ook nie kompromie met die wereld nie en kom ons wees barmhartig soos wat ons Vader ons barmhartig is. Mag Abba Vader, mag ons na sy arms toe hardloop en mag ons net vandag op sy skoot gaan sit. Want dankie, dankie Vader, dat ons U kan nader. Dankie, dankie dat ons na U toe kan kom en sê, Abba, vergewe ons. En dat U ons so lief het, dat U enige gebore seun gestuur het. Vir die wat in hom glo, nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dankie Vader vir U woord. Kom ons bid saam. Abba Vader, skepper van my hart. Abba, ek loof en ek prys U, Abba. Vader, ek is so jammer vir dit wat ek doen en skade wat ek doen en soveel keer wat ons veroordeel en mense sleg sê of kritiseer of enige iemand in slegte lig plaas. Vader, was my met die waterbad van U woord. Ek is so lief vir U. Dankie dat U 'n Vader is van nog 'n kans. Leer my om nie sleg te praat of dood te praat oor U kinders nie, of om kompromie te sluit nie met die wereld nie, en blaas U asem in my sodat ek die vrug van barmhartigheid kan dra. Kom Vader, leef U droom deur my. Kom leef U wil deur my. Vader, U is amazing, amazing God. Dankie vir die woord. Dankie Vader dat U met ons is. Vader, ek spreek hierdie blessing oor U kinders uit. Varege ga Adonai vish marega. Ja Adonai penavilega vi guneka. Yesa Adonai penavilega vi asimlega shalom. Ja, Abba Vader sê, hy seën jou en behoed jou. Abba Vader sê, hy sal sy aangesig oor jou laat skyn en hy sal jou genadig wees. En hy sal sy aangesig oor jou verhef en hy sal vir jou shalom vrede gee. Dankie Vader, dankie, dankie, jy is 'n barmhartige, goeie Vader. En ons het U so lief. Bid dit alles in Yeshua, Hamasiach se naam, die seën van Yahweh. Amen. Shalom.